En soos ware verkoopsmanne met ons Pringle hempies, Pieter de Waal, ontbytsake projekbestuurder. Môre. Dankie. Julian, goeiemôre. Dis lekker weer te hê. Pieter, watse geleenthede bied ontbytsake vir ondernemings nog voor die einde van die jaar of vir die res van die jaar? Daar's drie sakefokusse wat ek graag wil onderstreep. Die een is sakefokus oor Centurion en natuurlik Pretoria. Ons het hulle geskei as twee afsonderlike geleenthede waar maatskappye in hierdie geografiese area die geleentheid kan kry om uitgelig te word binne 'n sakefokus. En natuurlik ook die sakefokus oor landbou, waar ons 'n sakefokus doen oor die hele waardeketting van insette, toerusting, finansiering, waardetoevoeging en dies meer is Landbou as 'n geheel. Wat behoort 'n onderneming uit deelname hier te kry op ontbytsake? Beslis baie meer as net blootstelling. Met ons ondervinding wil ons vir jou 'n produksie saamstel wat die kyker verduidelik hoekom hulle met jou besigheid moet doen, wie moet met jou besigheid doen en natuurlik ewe belangrik, hoe maak hulle kontak met jou en ook dat dit 'n TV-produksie is, maar ook iets wat bruikbaar is na die tyd in digitale en sosiale media. Absoluut. Jy kan vir Pieter de Waal kontak, sy die kontakdetails is op die skerm. Pieter, dankie dat jy 'n draai kom maak het vanoggend en ons besighede aan die gang hou in die land.